Welkom by Tekterrein, ek is Theo Foster. In vandagse program fokus ons op hoë waarde uitvoerkommoditeite, maar met 'n spesifieke fokus op vrugte. Vrugteboerdery in Suid-Afrika sluit 'n verskeidenheid vrugte in. Dit dra beduidend by tot die Suid-Afrikaanse ekonomie, aangesien meer as helfte van ons landbouuitvoere vrugte is. Hierdie vrugte word geproduseer op goed bestuurde boorde, waar infrastruktuurontwikkeling, wetenskap en die aanwending van tegnologie net so belangrik is as die bestuur van kunsmis, besproeiing, snoei en spuitprogramme. Erik de Vries van Agri Technovation sluit by my aan in die ateljee. Ons gesels dan ook met Pieter Engelbrecht van die Piet Engelbrecht Trust, oftewel Piet Citrus. Die span van John Deere is dan op hulle pos en ons kyk na die implementering van tegnologie en mechanisasie vir hoë waarde uitvoerkommoditeite. Onthou om die Tekterrein webtuiste te besoek vir al die bonusmateriaal wat weekliks opgelaai word. Kom ons begin. Ons praat spesifiek oor tegnologie en boorde. Nou, ons sien dit baie maklik as jy kyk na die graanbedryf of selfs ander van die landboubedrywe, maar toch is daar net soveel tegnologie enige tyd in boorde. Erik, as jy kyk die afgelope klompe jare, wat jy opmerk? Theo, grane was werklik goed ontwikkel en is steeds goed ontwikkel. Groot masjiene, groot trekkers, stroopers, opbrengsmonitors. Maar die boorde die afgelope 7-8 jaar het die boortechnologie baie bygekom en boord tegnologie het ontwikkel, waar maatskappye begin inklim het en seker maak het dat hierdie tegnologie werklik tot die vrugteboer se beskikking kom en dat het groot verskille begin maak. Ons praat makkelijk van opbrengs per hektaar, maar is baie meer detail in boorde, is dit nie? Dit is waar, ja. Ek bedoel, op die einde van die dag, as jy dink, wat is die kapitale investering wat jy doen om 'n boer te ontwikkel, nommer 1, en dan gaan kyk jy, elkeen van die bome is nie soos 'n eenjarige gewas, word uitgehaal en weer geplant nie, maar jy staan na 20, 30, 40 en selfs ouer jare. So op die einde van die dag, wat jy wil gaan seker maak, hoe dryf jy het meer na per boom opbrengs toe, in plaas van net per hektaar? Dis in die proces, dis nie so eenvoudig nie, jy moet prakties dit alles byhou en seker maak is moontlik vir die boer, maar dit is waarna toe dit gedryf word in die res van die wêreld. Nou, as jy praat van per boom opbrengs, aanvaar dit, jy kan dit meet. Ja. Hoe werk daai proces? Man, ons het 'n peaklogger ontwikkel en gepatenteer so 2 jaar terug. Dis in die proces van ontwikkeling. Ons het hierdie jaar kommersieel op so 2,500 hektar in Suid-Afrika uitgerol. Paar oorseese lande soos Kalifornië, Nieu-Seeland, Australië. En hierdie peaklogger om jou agtergrond te gee, dit is in die skerkie terwyl hulle besig is om te knip, is daar 'n klein GPS device, kan jy sê. En met elke pluk wat hy pluk, log hy 'n GPS punt. En elke keer as hulle hom in die krat gooi, word hy gelok. Die krat word gelok tot in die pakhuis. En ons is besig met die tweede ontwikkeling waar ons hom aan die, soos hulle noem, die sizer in die pakhuis kan verbind, dat ons 'n totale kaart kan kry. Maar ons kan reeds 'n opbrengskaart per 2, 3 vierkante meter kan ons begin optrek. So daai tegnologie is nou waar die pluk plaasvind, maar op die einde van die dag 'n boom staan in 'n land. Ja. En as grondfaktore wat belangrik is, hoe werk dit saam met die opbrengs op die van die boom? Man, ons het begin met grondklassifikasie en grondgeme al hele paar jare terug, seker al meer as 10 jaar terug, waar ons die grond klassifiseer en die grond nutriëntstatus ook op 'n baie fyner basis begin na kyk. So en toe ons uit al die data wat ons begin by mekaar sit, het ons begin die data trek en patrone begin kry. En daar begin het eintlik om te sê nou maar, 'n Wesley moet jy 'n sekere hoogte reach bou, vir sê nou maar 'n Avo boom met hierdie onderstam en daardie cultivar om 'n sekere sukses te begin kry. So jy die gronddata begin gebruik, eintlik om die boer te help om te sê, wat is my onderstam, wat is my cultivar, watter voorbereiding moet ek doen? En as die boer reeds gevestig is om te sê, kan ek iets doen om dit reg te maak? Hoe lyk my besproeiingsskedulering ensovoort, want jou grond is toch bepalend oor hoe daai boom op daai spesifieke stuk grond gaan groei. Gaan jy sien dat ons uiteindelik die lyn kan direk deurtrek tot by die grootte van die vrug wat verpak word en om al die pad terugvat na die grond en die spesifieke boom? Ek dink so, ja. Ek dink dit met al die data wat ons by mekaar maak, gaan jy begin kyk 'n spesifieke grondsoort, wat is sy behoefte, water en nutriënte. En dan die tweede ding om te gaan sê, hoe is daai grond eintlik op die einde gebalanseer om die regte resultaat te gee. En dan met die peaklogger gaan ons 'n redelike goeie idee kry waar oes ons groter vrugte, kleiner vrugte, meer, minder. So nou eweskielik waar jy op 'n hektaar basis begin meet het, soveel ton per hektaar, het jy nou begin nou kyk na kleiner areas. En ek kan vir jou sê die ratio wat ons kry is 5 mal, presies soos op die graan, en boorde ook. So ons kry plekke waar boorde 15 ton per hektaar gee op daai boord, maar daai selfe boord
gaan het tot bij 150 ton per hectare bijvoorbeeld op citrus. So dis die variatie in één boer. En als je in die variatie kan begin aandag gee, omdat je nou eeuwisklik weet waar je wat geplik het, daar gaan een klomp inlichting van ons begin uitkom. Erik, een term wat mens baie hoor is na speerbaarheid. En dit beteken dat die verbruiker kan enige product recht deurtrek tot waar het vandaan gekom het. Waar pas julle en waar pas technologie daarin? Dit is een duidelijke tendens in die wereld op die stadium dat die vrou wat in die, kom ons in die Tesco's, Marks & Spencer, instap in die wereld of selfs een brood begin koop, die is daar wat wil verstaan waar vandaan kom het. So, maar jy moet die land op een manier of die vrug of die boom of die area kan verbind aan die specifieke brood wat sy koop of vrug wat sy koop. Nou wat die opbrengstechnologie doen, omdat jy een GPS punt het waar jy dit begin meet vanuit jy dit oes, as jy die GPS punt of die locatie kan begin deertrek, al die pad tot by die verbruiker, het jy een totale brug wat jy bou. So bijvoorbeeld, ek wil die vrugtebedrijf as een voorbeeld vat. As jy vandag gaan kyk, al die groot pakhuise het hierdie groot sizers, en soos Compaq en Vizier en al die verskillende machine. Die machine neem 74 tot 85 foto's per vrug. Maar hulle kan hom nie verbind terug in die boord nie. En dis hoekom hy ook hier by die huisvrou in Tesco's of Marks & Spencer kan uitkom. Maar wat ons nou het met bijvoorbeeld die picklogger, ons het die punt in die boord, ons kan hom al die pad reis deur na die pakhuis toe en hulle kan hom weer al die pad vat tot en met die rak. En dis waar na speerbaarheid een grote rol begin speel. Maar jy moet die brug bou. As jy nie die hele brug gebou het, nie, is dit onmoontlik. Nou dit is uitstekende vastra plek vir die toekomst. Maar as jy begin terugkyk en jy sê maar 4, 5, 10 jaar van nou af, hoe gaan het anders lyk as wat ons nou bezig is mee? Ek dink ons gaan nog meer intensief boer. So in plaas van net groter gaan op 'n plaas, gaan jy meer intensief begin boer om te begin sê, hoe gaan ek op hierdie boerd, seker maak, ek kry ooral sê maar 80 of 90 ton per hektar en kan ek enig iets aan die plekke doen waar ek het nie afval nie. So die eerste keer kan jy regtig jou koste daar volgens begin bestuur. Jy kan die grond regmaak, ons allemaal weet wat kos grond en water op hierdie stadium en jy kan opbrengs begin verhoog. So dit is een van die datapunte wat ons kan begin intrek om by die punte kan uitkom. Erik, baie dankie. Ek moet sê, dit is verblydend om te hoor dat Suid-Afrikaanse tegnologie internationaal in so'n hoë waarde bedrijf werkelijk hulle man kan staan. Voorsien jy dat die technologie in Suid-Afrika en die boere en technologie, is ons voor die rest van die wereld, lei ons die rest van die wereld, of waar pas ons in? Ja, ek dink, ons gaan na redelike klomp ander lande. Ons boere is werkelijk, hulle is uitstaande boere. As jy nou gekyk het, het nou dag uitgekom, ons citrusboere is nou die beste presterende boere per hektaar in die wereld. Turkije is nou net achter ons. So, ons het eerstens baie goeie boere en in die omstandighede wat ons boere boer, is technologie uiters belangrik om hulle te help om regte keuses te maak. En as ek het vergelyk na groot areas soos Kalifornië wat, kom ons sê, 40 keer groter as ons vrugtebedryf is in Suid-Afrika, kan jy sien ons boere is werklik besig om voor te wees in term om technologie in boere te gebruik om sekere suksesse te kan kry. So, ja, dis een trotse ding om te sê, die Suid-Afrikaanse boere is werklik on the edge, wat sal mense sê, op die voorgrond van tegnologie. Ek wil die vraag afsluit, of die gesprek afsluit, met net so bykie stilstaan by die aanpassing, die omarming, die integratie van tegnologie. Maar in my vraag het twee dele, waar staan Suid-Afrikaanse boere in termen van die aanvaarding van nuwe tegnologie, en nommer twee, ouens wat huiwerig is vir tegnologie, wat is jou advies aan hulle? Ja, ek dink die Suid-Afrikaanse boer het tegnologie wel aangegryp. Daar is natuurlijk in elke land, in elke area, in elke industrie waarin jy werk, is daar die 80-20% beginsel. So die eerste voorlopers wat het eerste gryp, ouwens wat bykie langer wacht, en dan die ouwens wat laaste daan sal vat. En ouderdom speel maar ook het een invloed daarop, maar die Suid-Afrikaanse boer definitief, hy is nie bang vir tegnologie nie, hy gryp het aan. Ons het op is, laat het partijke nie oorweldigend op die plaas is nie, laat het net te veel is, te veel op een slag, so jy moet het stelselmatig, moet jy dit implementeer op jou plaas. Dit is nie een ding, ek doen gauw 1 jaar alles en dan is het geïmplementeer nie. En daar is baie kundigheid rondom die boere wat hulle kan help om hierdie proces stelselmatig te implementeer. Erik, baie dankie en dankie vir jou tyd. Baie dankie, Theo. Technologie gaan die bepalende factor wees in termen van suksesvolle boerdery of minder suksesvolle boerdery. Die regering gaan nie met jou plaas eindig nie. Jou buurman gaan met hom eindig as jy nie reg boer nie. Ons is in die bevoorregte posisie om met Piet Engelbreg te praat.
In die industrie staan Piet bekend als Piet Citrus. Piet, baie welkom. Dankie, Tieu. Kom ons gesels net eers bietjie oor julle besigheid, oor jou besigheid, die bedrijf, waar het bestaan dit, waar boer julle, so bietjie agtergrond. Toe ja, ons boer in Mabelol, dit maak deel uit van die Loskoopvallei. En ons is citrusboere. En alhoewel ons ook nog op die akkerbou gewasse ook het, maar concentreer ons hooffokus is die citrus. En ja, ons probeer heeltemal in die ware ketting van voor die van die insette af tot by die bemarking probeer ons betrokke wees waar ons kan, so ver ons kan. As jy kyk, wat het daartoe bygedra dat Suid-Afrikaanse citrusboere so suksesvol geword het? Ek dink ons val in een segment wat waar daar nie vrugte beskikbaar was van ander lande af nie, en dat ons ook ons is relatief nie te ver van die markte af nie, en dan het die wisselkoers ook 'n belangrike rol gespeel dat die produk kon groei en om meer aantreklik gemaak om te kon groei. En ek dink tog ja, ons kan 'n goeie produk lewer op die markte. As jy kyk na byvoorbeeld boorde, wat maak 'n boord 'n goeie boord? Eerstens moet jy gesonde bome hê. En dit begin van die begin af. Die grond is die begin, daar waar die boom gevestig word. Daar begin alles. En hy kry daar sy water en hy kry daar sy kos. En as daai omgewing nie gesond is nie, dan het jy nie 'n gesonde boom nie. So ja, al die praktyke van jou water, bemesting, dit alles kan nie werk as jy nie 'n goeie gesonde grond het nie. Dit maak nie of het 'n sandgrond of 'n leemgrond is nie, maar hy moet gesond wees. Tegnologie, waar pas dit in hierdie proses? Tegnologie is baie by goed soos by jou bemesting en by jou besproeiing. Daar is tegnologie nogal belangrik, want jy wil graag die selle of die regte hoeveelhede water en bemesting plaas as wat jy veronderstel is om te plaas. So dit is waar die tegnologie belangrik is, en dan ook om te kan groter areas meer intensief te kan het sy bemes of besproei om makliker kontrole te hê. Dit bly 'n stuk gereedskap wat jy wat vir jou net beter kontrole kan bied. Piet, as jy vat soos wat jy vandag boer en jy vergelyk dit met 10 en 20 jaar gelede, ja, waar is die verskille? Maar ek dink die ons baie probeer altyd om al hoe fyner te werk, meer intensief te werk. Ek in 20 jaar gelede was byvoorbeeld opbrengs vir ons nie so groot probleem nie, want ons winsmarges was nog groot gewees. En ek dink ons winsmarges is al so afgeneem dat mense moet al hoe meer konsentreer op kwaliteite wat vir jou opbrengs te gee en wat daar 'n mark voor is natuurlik. Piet, dis die een ding is die produksie van die produk en die winsgewende produk op die mark te bring, die ander ding is die markte. Julle is nie net in Suid-Afrika maar wêreldwyd betrokke. Hoe verskil daai markte? Ja, elke mark het 'n sekere behoefte en daar's sekere markte het soek 'n kosmetiese perfekte vrug en ander markte gee nie soveel om oor die kosmeties aan die buitekant nie, maar wel aan die smaak van die vrug. Waar daar weer ander markte is wat glad nie omgee oor die smaak van die vrug binne in nie. Soos ek sê, as hy kosmeties reg is, is dit vir hulle reg. En dit gaan maar altyd oor vraag en aanbod, en dit is baie moeilik om jaarliks te kan bepaal na watter marksegment toe jy gaan as jy nog nie die vrug geoes het nie, want dit gaan ook daar natuurlik oor watter grootte watter telling en grootte jy vir hulle beskikbaar het. Dit help nie, jy gaan in die verkeerde mark toe met die verkeerde produk nie, want jy gaan pakslae kry. Dan goed soos na speerbaarheid en spesifieke vereistes. Ja, ons het daar's baie na speerbaarheid betrokke van die dag dat jy die boom aankoop plant en totdat jy hom oes, is daar goed in plek soos jou global gaps en jou en daar word natuurlik baie gekonsentreer op die
goeie op die praktijken wat je toepast, maar ook zo op die sociale verantwoordelijkheden en hoe je dat nakomt. En dan is dat ook, daarvan af heb je jou inspecties en jou ook die eindpunt daarvan is dat die koper wil weet waar kom die vrug vandaan, hoe is hy verbouw, is die praktijken wat die verbouwer toepast van zo aard dat hulle daarmee kan saamleef. En dit is wat belangrijk is. En verder is die naspeurbaarheid al van zo aard dat jy kan precies zien waar trek die vrugte, zodat je vir die kliënt kan sê, hy is nou halfpad op pad naar die VK toe, of hy is nog zo 5 dae se reis weg van die hawe af. En dis alles technologie? Dit is alles deel van die technologie, ja. Piet, ons is baie trots als ons die rugby wereldbeker wen. Maar als een mens kijkt naar ons citrusboeren, wen hulle jaar na jaar die wereldbeker in termen van kwaliteit, in termen van prestatie, in termen van die grootte wat ons is. Suid-Afrika is die tweede grootste citrus uitvoerland in die wereld. Wat maakt ons boeren so uniek dat ons het recht krijgt? Ek denk die feit dat ons geforceerd wordt om zekere dingen te doen, wat in andere landen wordt het vir hulle gedoen. En ons is bij meeste van die productie betrokken. Van die plant tot by die bemarking. So je weet precies wanneer kom daar een fout in. En ik denk zo is daar meeste van die producenten wat het doen. Maar ik denk ook dat ons is op elkaar streng. En die oomblik, als jij dan nou zo een zwak product levert, dan zal jij een negatieve uitwerking op jou bank staat. So dit is maar die ons kan nie een product neerset wat swak kwaliteit is nie, want ons winsmarges is net nie daar vir dit nie. Piet, dan laastens so 'n bietjie vorentoe kyk, ons weer as massiewe aanplattings gedoen, nie net hier nie, maar in die rest van die wêreld. Maar as ek maar net sien die verbruik en die gezondheidselement, as jy hierdie balanceer, hoe voel jy oor die toekoms? Maar ek dink daar is 'n toekoms teel vir die citrusbedrijf self, dat hy kan groei, dat hy kan opgaan. Die ding is van citrus sulks, dit is nie 'n belegging wat vinnig terugbetaal nie. Dit is 'n baie langtermyn belegging. So jy kyk hier na 10, 12, 13 jaar en dit is 'n lang tydperk. En dit is nie so aantreklik vir beleggers om daaraan te belê nie. So dit wat jy, dan word daar ook baie plekke of verkeerde plekke, die verkeerde variëteite aangeplant. En ek dink dit gaan uitbalanceer oor tyd. En die markte groei, dit is so. En maar laat daar hard gewerk word om markte oop te maak en is ook so. En ongelukkig net, dit vat so plus minus 5 jaar om een mark oop te kry. En dan kan jy eerst begin handel drijf in die spesifieke mark. Piet, baie dankie. Ja, baie dankie, Theo. Dit was Piet Engelbrecht, of beter bekend, Piet Citrus in die industrie. Improve treatment quality through automated intelligent solutions such as John Deere's M-Series of specialty sprayers for vineyards, olive and orchard, as well as our R100 series for citrus and our R300 vineyard mist blower sprayers. Control and monitor important sprayer parameters with the intelligent solution such as the ID Intelligence Package for ultrasound detection. IM Intelligence Package for dose calculation based on tree row volume and ground speed, and IS intelligence packages for air volume and dose regulation according to tree row volume and ground speed. Implementation is stored in the Specialty Crops platform and allows for work order and creation and sprayer configuration to meet your needs. Focused Air Blast provides direct and efficient coverage on leaves and fruits, giving you more control and greater results. Ons praat spesifiek van hoë waarde uitvoerkommoditeite en mechanisatie, wat daarvoor geskik is om hierdie hoë waarde uitvoerprodukte betrokke te wees. Rukus, ek wil begin by jou. As ons praat van hoë waarde uitvoerkommoditeite en mechanisatie, dit lyk toch anders as van die ander produkte?
Ja, Theo, so as ek daar ook bietjie net kan gesels oor hoëwaarde kommoditeite, so dit maak so 25% van die totale bruto Suid-Afrikaanse landbousektor uit. En hoe ons daarna kyk is ons deel dit op in groente, vrugte en dan neutgewasse. Hiervan is citrus basis die grootste en ons sien dat dit so 10% jaar op jaar groeipotensiaal het. So om te kom by jou vraag is hoe is mechanisasiebehoeftes verskillend van 'n normale graangewas? Is ek sal sê dit gaan oor die intensiteit van hierdie gewasse wat verbou word as ook die gespesialiseerde toerusting. Voorbeelde hiervan is 'n groenteboer. Hy het 'n sekere grondvry hoogte nodig om nie die plante te beskadig nie. Of in boorde of in wingerde het jy nodig om 'n smal trekker te kry wat basies tussen daai plante ingaan en nie beskadiging veroorsaak nie. So ja, dit is basies die gesofistikeerdheid daarvan. Niels, dit is duidelik dat dit 'n gesofistikeerde mark is met spesifieke behoeftes. As jy kyk na John Deere se produkte reeks, wat is daar wat vir hierdie mark gebou word? So Theo, hier ontsluit ons die volledige waardeketting van 'n lae kilowatt masjien vir alledaagse werk, vervoer van produk van die boorde tot by die pakstoor. Die spesialiteit smal trekker wat binne in die boorde inpas, as ook die spruiers met die nodige tegnologie op het. Kom ons staan bietjie stil by die spuite. Wat se tipe spuite is daar? Ja, so ons het die M&R reeks spuite en dit is ontwikkel spesifiek volgens John Deere se vereistes wat basies gaan oor die presiese toediening van chemikalieë as ook die besparing van chemikalieë en brandstof. Voorbeelde hiervan is basies die lugverplasing wat geskied op 480 revolusies per minuut teenoor die tradisionele 540 revolusies per minuut wat dan 'n direkte impak het op brandstofverbruik. So ons M100 reeks spuit is 'n spuit vir wingerde en boorde. Ons het ons M200 spuit wat dan spesifiek is vir olyfbome, dan is daar 'n R 100 reeks wat 'n citrus spuit is en dan 'n gespesialiseerde wingerd spuit in die R300 reeks. Ja, en so hierdie produkte is ook dan beskikbaar in verskillende tankgroottes. Dit wissel van 1000 liter tot 3000 liter. En dan is daar verskillende pompgroottes en dan ook begin tegnologie 'n belangrike rol speel in hierdie mark. Niels, Roekus het nou gepraat van die spuite. Die trekkerkant, wat is aan die trekkerkant wat John Deere bied? Ja, so Theo, ons bied daar jou klein trekkertjie 5D wat jou elke dag se werktrekker is wat voor seisoen gebruik word. Ons wil daar 'n produk hê wat lae koste onderhoud het sowel as loopkoste vir die klant. Bossiekapwerk binne seisoen om waantjies met die produk te vervoer en dan ons produksie eenhede binne seisoen wat die narrow trekker spesifiek met 'n kajuit wat in die ry inpas, nie vrugte gaan beskadig nie, waar daar meer tegnologie in is. En soos ons reeds al genoem het, is naspeurbaarheid is vandag kritiek in die vrugtebedryf, want meeste van daai produkte gaan na die uitvoermark toe. Binne in hierdie kajuit modelle is Green Star ready. So met ons tradisionele John Deere tegnologie kan ons onmiddellik naspeurbaarheid gaan koppel aan daai boord en daai vrug waar hy verbou is en hoe hy bespuit is ook. Niels, maar jy het ook een stap verder gaan. Jy het spesifiek ontwikkel vir die Suid-Afrikaanse mark. Ja, verseker Theo, daarop is ons baie trots ook. Dis 'n projek wat ons in 2014 reeds begin het en daar's gefokus op drie groot lande: Argentinië, Kalifornië en Suid-Afrika. In 2017 was die eerste drie masjiene gebou gewees. Ons het een in Suid-Afrika gekry. Ons het 'n Agri Le Mans approach geneem vir die toets van hierdie modelle. Ons het in 12 maande het ons 2700 ure op hierdie trekker gewerk en met weeklikse terugvoering aan die fabriek. So ons kan met trots sê hierdie trekker is geïnspireer deur Afrika vir Afrika.
Rikus, ek gaan al die pad terugkom na jou toe. As ons praat van technologie, die wisselwerking van technologie, die gebruik van data, dit bly een van die hoekstene waarop een precisie boerdery besigheid bedryf word. Waar staan John Deere in termen van hierdie hoë kwaliteit uitvoerkommoditeite? Ja, so, ons is baie opgewonde om aan te kondig dat ons nou op ons M&R-reeks spuite het ons wat hulle noem intelligentiepakkette of iPackage, soos wat dit beskikbaar is. En wat hierdie basis is, dit is moniteringstelsels en dan ook gevorderde veranderende toedieningspakkette wat jy kan opsit op hierdie spuite. As ek bietjie meer in die gevorderde funksionaliteit gaan ingaan, is dat hierdie pakkette kan vir jou basis deur ultraklank plantopsporing kan hulle bepaal hoe groot is die plant of die bome. En dan kan hy deur berekeninge en regulering van chemikalie toediening, die drukking, lugdruk of die lugvloei, kan hulle dan varieer in toediening. Hierdie tegnologie bied ook vir jou GPS, waar dit dan, soos wat Nelius genoem het, dis 'n uitvoerproduk, so traceability is belangrik. En die GPS kan dan vir jou sê, waar, wanneer, hoeveel, wat het jy op 'n sekere tyd gespuit. En dit is wat het belangrik maak. En hierdie tegnologie gee jou dan die besparings vir die kliënt deur, van tot 50% besparings op chemikalie. Brandstofverbruik kan verminder word tot by so 38-40%. So ek dink daar is 'n spuit en 'n trekker vir elke kliënt in die John Deere stal. So ons vat, ek wil by jou afsluit, Nelis. As ons vat, weer eens kom ons terug by wat Rikus genoem het, die samenstelling van die inligting wat gebruik kan word. As jy hierdie inligting vat, die portefeulje inligting, hoe benader jy dit? Ja, so Theo, hierdie inligting gaan op ons speciality crop cloud, gaan dit in. Dit is die klant se inligting wat hy saam met sy Herogap sertifisering kan ingee en wat hy ook met sy landboukundiges kan deel en terug te gaan na seisoen of in seisoen om te sien is het die gif effectief gewerk of chemikalie en is die probleem aangespreek of nie tydens bespuiting. Dit verseker ook dat daar nie oorgeslaan word binne in 'n boordsekere rye nie. Net om laasens te kom by, as jy byvoorbeeld hierdie inligting het, en in terme van uitvoer en naspeurbaarheid, is dit die tipe inligting wat die internasionale markte sal aanvaar of sal erken en sal besluit opmaak? Ja, dit is die versekerde inligting. Tans huidiglik is dit baie klante met 'n hand dokument word dit gedoen. So hierso spaar ons weer eens vir die klant tyd. Dit is 'n outomatiese gegenereerde rapport wat hy saam met sy produk gee of sy uitvoerder. Baie dankie. Dankie Rikus, dankie Nelis. Die punt van die saak is hierdie hoë kwaliteit kommoditeite eindig in uitvoerlande. Dit eindig in Europa, dit eindig in Noord-Amerika, dit eindig in Asië. En daar is sekere reëls en riglyne waaraan moet voldoen kan word. En deel van hierdie tegnologie is juis om seker te maak dat die boer of die produsent kan terugkyk en aan die koper of die verspreider bevestig dat die regte tegnologie, die regte middels is op die regte tyd toegedien en dat hierdie produk aanvaarbaar is vir die mark waarheen dit gestuur word. Dankie vir die saamkyk. Ons het gekom aan die einde van vandag se program. Volgende week kyk ons spesifiek na die ongelooflike inisiatiewe om nuwe boere te vestig, maar ook om gemeenskappe in nood te help. Onthou om die webbladsy te besoek, daar word gereeld nuwe en bonusmateriaal opgelaai. Van my, Theo Forster, mooi loop, tot 'n volgende keer.